Vanoggend, soos baie ander oggende, word ek wakker en op my bedkassie staan my beker koffie en 'n beskuitjie wat hy vir my daar neergesit het. Hy is so dierbaar. Hy doen dit gereeld. Wat hy ook doen, is hy maak my nie wakker nie. Hy sit net my koffie en my beskuitjie daar neer en los my laat ek verder slaap. 'N halfuur later word ek eers wakker. Dan is my koffie natuurlik koud. En dan is ek vies vir hom. Want alhoewel ek waardeer dat hy vir my koffie gebring het in die bed, is ek vies vir hom omdat hy my nie wakker gemaak het nie. En nou is my koffie koud. En nou moet ek, omdat ek 'n laatslaper is, moet ek nou vinnig maak, my koffie vinnig afsluk om klaar te maak om by die werk te kom. Vanoggend het dit weer gebeur en ek is weer vies vir hom. En dit laat my dink dat in hierdie tyd van COVID-19, waar ons aan abnormale omstandighede blootgestel is, gebeur het heel dikwels deur ons dag, dat iemand iets doen wat ons sommer net afsit. Hulle doen iets en ons is sommer net geïrriteer daarmee. En ons vergeet om hulle bedoeling raak te sien. Hein sê altyd vir my, as hy vir my so koffie bring, maar my nog steeds laat slaap, en ek vraag vir my, hoekom het jy my nie wakker gemaak nie? Dan sê hy vir my, ag jene, jy dan so lekker geslaap. Ek sien sy hart raak, hy het goeie bedoelings, hy het 'n hart van goud en ek het soveel waardering daarvoor. Dit is een van die kwaliteite van hom wat ek baie bewonder en wat ek koester. Maar nou is dit dieselfde ding wat my sommer vies maak vir hom. Ek wil hê jy moet vandag mooi sit en dink oor die goedjies wat ander mense doen wat jou vies maak. Maar ek wil hê jy moet verby die vies maak kyk en gaan kyk na wat is hulle bedoeling daarmee. Wat is hulle hart? Hein se hart is om vir my te bederf, om vir my te treat met koffie in die bed. En as ek dit reg kry, om verby my vies wees te kyk en sy hart en sy bedoeling raak te sien, dan het ek weer soveel meer waardering daarvoor. Sy bedoeling is nie net om vir my koffie in die bed te gee nie. Sy bedoeling is ook om my te laat lekker slaap as hy sien, joh, ek lê nou lekker in. So ek kan nou kies. Gaan ek vies wees oor hy my nie wakker gemaak het nie, of gaan ek vies wees oor my koffie nou koud is? Of gaan ek sy mooi en goeie hart raak sien en die feit dat sy bedoeling daar agter is om vir my te bederf, om my in ag te neem en om my belange bo sy eie te stel. Vandag daag ek jou uit om bietjie anders na die lewe te kyk. Wanneer iemand vir jou so bietjie van 'n pyn gee, kyk 'n bietjie verder na daai persoon se hart en na daai persoon se bedoeling en kyk of jy nie dan meer waardering vir die aksie sal hê. Ten spyte daarvan, dat het jou so klein een bietjie pla nie. Vandag, elke dag, gebeur sulke goed. Ek is gelukkig, die koffie is lekker, al is het soms een bietjie koud. Geniet jou week, en sien die klein dingetjies om jou raak, wat jy kan waardeer, en wat jy kan koester van ander mense.